Hallo julle, die nuwe uitgawe met Zelri en Gerard Stein is nou op die rakke beskikbaar. En ek gaan sommer net vir julle 5 van hierdie dis gee hoekom jy nie hierdie uitgawe mag mis nie. Ons gee vir jou 30 voorspeltegnieke. Dis baie. 30 is een vir elke dag van die maand. En dan vertel ons julle ware verhaal van waar God die huwelik herbou het na 'n vuur. Dis regtig 'n aangrypende verhaal en ek is seker dis iets wat julle baie gaan geniet om te lees. Dan vra ons die vraag, sy eks in julle lewens, ja of nee, hoe hanteer jy dit? Soms is die omstandighede van so aard dat dit onvermydelik is, veral wanneer kinders betrokke is. Wat is jou rol in en hoe hanteer jy dit binne jou huwelik? Ons help jou ook om jou huweliksroeping te ontdek. En dis nogal iets wat baie spesiaal is, want elke huwelik het 'n roeping en elke huwelik kan meer mense aanraak as net julle twee binne 'n huwelik. En dan die laaste ene, die laaste van my 5 redes is skryf 'n sakeplan vir jou huwelik. Julle is in 'n vennootskap betrokke. Hoe lyk julle visie? Hoe lyk julle missie? Kry dit nou.